uit 11s. Vandag begin ons met die menslike impak op die omgewing. Nou ja, heel eers moet jy dit dan begryp en ek is seker jy het weer dan seker dat die menslike bevolking geweldig toeneem um, op hierdie planeet van ons. En um, ons sê die groei neem eksponensieel toe. Omdat natuurlik hoe vinniger groter die populasie raak, hoe vinniger neem die groei ook toe. En daar's redes natuurlik hiervoor. Die lewensverwagting oor die algemeen van die mense veral na die 1900s het alom beter en beter en beter geraak soos wat tegnologie natuurlik gevorder het. Beter gesondheidsorg, broe hospitale, klinieke, klinieke medisyne en stowwe het het geweldig goed geword en as gevolg daarvan um, kan mense wat siek was baie beter gehelp word. Meer en beter kwaliteit van voedsel is van selfsprekend. So outomaties dan minder patogene teenwoordig in die voedsel. Toestande is meer higienies ensovoorts, so ja, selwegemete water en natuurlik ook beter sanitasie oor die algemeen. Hierdie vier verskillende punpte is wat verantwoordelik is dat mense se lewensverwagtinge natuurlik toegeneem het. In die ander woorde, mense lewe langer en hulle kan meer kinders maak en dit is wat lei natuurlik lei tot 'n geweldige bevolking op hierdie planeet. As jy julle op hierdie grafiekie kan sien, vanaf 1750 het daar 'n tendens plaasgevind van groei. En hier in na die 1900s, haar baie spesifieke punt, kan jy actually sien dit groei redelik vinnig begin toeneem, maar dit is natuurlik soos ek sê, industriële revolusie natuurlik ingeskop het vervaardigingsprosesse, wetenskappe natuurlik verbreed het, so mense het geweldige nuwe uitvindsels uitgevind. Junie 2020, wat hierdie maand is waarin ons lewe, is daar op die oomblik 7.6 miljard mense op hierdie planeet. En dan natuurlik en dit skep 'n geweldige las op ons planeet. So meer mense gebruik natuurlik meer rou materiale, so natuurlik ons minerale en soan, gebruik meer land vir geboue, plase, quarry, stortingsterreine, industriële areas, blyplek ensewoods, so gebruik meer energie, so vir eers meer fossiel brandstowwe met ander woorde, daar sit jy met addisionele vrystellings natuurlik van van ekstra gasse soos wat treine, skepe, vliegtuie, motors ensewoods so toeneem prolessie natuurlik meer afval, meer mense, meer stowwe word verbruik en hoe meer afval word geproduseer. So die vyf punte waarop waar ons gaan fokus is natuurlik nommer 1, ons gaan kyk na die atmosfeer en die klimaat. Dis daai eerste perd en dit is wat, waar waaroor vandag se les gaan. En dan gaan ons kyk na die beskikbaarheid en kwaliteit van water, afvalverwydering, verlies van biodiversiteit en voedselsekuriteit, want as gevolg van die geweldige toename in die mense op hierdie planeet is dit die kommerwekkende areas en jy moet bewus wees van die daai verskillende punte. Jye is so veronderstel om al te weet wat die kweek is, effek is. Ek is seker almal van julle was al by 'n en en um ag amper seker dieretuin, 'n die botaniese tuin of so iets of julle was al op 'n plaas geweest waar daar kweekhuis is of sekerre mense het kweekhuise agter hulle hulle jarde. En 'n kweekhuis is waarin jy is 'n spesiaal ontwerpte huisie wat natuurlik temperatuur binne in vasvang sodat daai plante natuurlik optimaal kan groei binne die kweekhuis en dit is waarom hulle hierdie ek wat uitdruklik met die planeet gebeur ook die kweekhuis noem want die temperatuur van die aarde is stelselmatig besig om klein bietjie by klein bietjie te styg all right en dit en dit word vasgevang. So dit is kweekhuis-effek en die verhitting natuurlik is wêreldwyd. So dis globale verwarming wat natuurlik hierso plaasvind en dis as gevolg van sekere gasse wat opbou in die atmosfeer. Nou right, hoe presies ons aarde se oppervlakte verhit, dit moet jy weet, maar die gasse wat ver, verantwoordelik is vir hierdie verhitting van die aarde se so oppervlakte primêr. Daar's 'n paar gasse, maar die die vier gasse wat die belangrikste is is soos jy sien daar so is so koolstofdioksied, CO2 met ander woorde, kom ons maak hom sommer daar's so CO2, metaan, waterdamp en dan stikstofoksiede. So ken asseblief of weet ten minste ram van hierdie vier, veral hierdie twee. As jy nog hierdie tweeetjies vergeet, kan as jy jou verskoon. Maar koolstofdioksied en metaan is die grootste by, bydraande faktore tot die addisionele verhitting van ons aarde se oppervlakte wat bekend staan as globale verhitting. Nou kom ons kyk gou na die proses hoe dit plaasvind. Nou ons weet ons kry um ligstrale vanaf die son. Ons weet mos nou dit tref. So dit kom ons nou sien nou die lig skyn buite. So ja, daai ligstrale noem ons kortgolflente ligstrale. Nou dit bereik natuurlik die, die aarde, verhit die aarde se oppervlakte en daai hitte word natuurlik weer weer vrygestel word um natellie ja word vrygestel of gereflekteer uit na die buitenste ruimte. Nou in die verlede, omdat ons atmosferiese gasse 'n sekere samestelling gehad het, het baie van hierdie wat nou bekend staan as infrarooi langgolflente strale uit die aarde se atmosfeer verlaat. Maar ongelukkig is daar soveel van hierdie nuwe gasse as gevolg van die mens se doen en in late, industriële prosesse bebranding van fossiel brandstowwe, oudbossing ensovoorts, het hierdie hierdie gasse vir koolstofdioksied, metaan, waterstof en stikstofoksides begin opbou in die atmosfeer en 'n laag gas gevorm wat van hierdie langgolflente ligstrale soos wat jy, jy hierse sien wat van daai strale wat in die verlede altyd lekker ontsnap het na die buitentrein toe, wat actually van hulle weer weerreflekteer re terug na die aardse oppervlakte toe wat nie in die verlede gebeur het nie en dit is wat nou die aarde se oppervlakte addisioneel verhit. So daar sê hulle vir hierdie verhoogte vlakke van hierdie kweekhuisgasse vir oorsaak dat meer hitte vasgevang word en terug gereflekteer word na die aarde toe. En dit verhoog dan die aarde se temperatuur en dis globale verwarming. Nou ja, die mense het nou al in die verlede, jy kan sien, en maar hulle kan ook honderde jare teruggaan As hulle bevol word na die pole toe gaan en hulle trek ice cores, ice samples van die ys, dan kan hulle uit bepaal wat die atmosferiese samestelling was, die samestelling van gasse in die verlede. Want die gasse word vasgevang natuurlik in die water wat vries. En hierdie is maar net van 1960 af en daar kan jy 'n algemene tendens sien, soos wat die koolstofdioksiedkonsentrasie hier sou aan die linkerkant kyk jy sien koolstofdioksied krasie soos dit natuurlik styg oor die jare ok gestelselmatig het die vlakke van CO2 gestyg en as jy nou dan gaan kyk na die na die koolstofdioksied te teenoor die die, die die hitte dan kan jy ook sien daarso. Daar's 'n stygings in die hitte. So met ander woorde daar's 'n duidelike korrelasie, 'n verband tussen die verhoogde koolstofdioksied vlakke en die globale temperatuur. Soos so CO2 styg, so die globale temperatuur ook gestyg. En dis waaroor hulle reken dat CO2 een van die vernaamste gasse is wat verantwoordelik is vir hierdie globale verwarming of kweekhuis-effek wat ons op die oomblik in die gesig staar. Nou mag jy sê maar wat is die probleem dan natuurlik as die aarde bietjie warmer word? Want ons hou mos van see toe gaan en by die beaches lê want dit is mis lekker snuggels. Maar nee, jou probleem is as Habitate ekosisteme wat baie sensitief is vir temperatuurveranderinge en waar jy aan die een kant van die aarde warmer word, gaan jy aan die ander kant van die aarde weer kouer word. Maar kyk maar net vloede wat veroorsaak word, so met ander woorde, dis ysgletsers wat smelt, dit verhoog natuurlik jou seevlakke en dit kan binnelandse oorstromings veroorsaak en daai soutwater kan natuurlik 'n groot en salig groot defekie en 'n nadelige effek op die grond waaroor dit beweeg jy kan maar net by die huis as jy se wil gaan volgende keer dan vat jy 'n bietjie see water en dan gooi dit maar net oor 'n klein plantjie by die huis gooi gooi dit spesifiek oor onkruid nie oor jou ma se pryse rose of iets ieboor dan kyk jy maar net dan gaan jy sien hy plantjie gaan nie so lekker groei nie want hy sout verander die die pH van die grond en die plante is nie baie mal oorie so ja ligdruk kan natuurlik verander maar daar's 'n klomp Onstabiele klimate kan ontstaan wat lei tot woestynvorming, siektes, uitwissing van jou diversiteit. Soos sê, diere migreer, sekere diere kan nie migreer nie, blootgestel aan 'n temperatuur uiterstes en hulle kan nie oorleef nie want hulle is nie aangepas om by daai veranderde klimaat te kan bly nie. En dalk hier ook sien skade aan koraalriwe wat eintlik baie baie hartseer is want dit hou vir al jou mariene lewe. Hulle is baie sensitief vir temperatuurveranderings. Die vir julle wat al vistenke aangehou het, sal weet jy kry koue water visse, jy kry lou water tropiese visse. So visse wat floreer by verskillende temperature en so is dit in die natuur ook. As jy bietjie gaan rondkrap met die temperature, gaan jy natuurlik lewe bietjie beïnvloed en benadeel. So as kyk na koolstofdioksied wat die belangrikste kweek is gas is. Kyk jy lê sien daar's as hy vlak het heel wat gestyg, maar soos ek sê, dit is die rede daarvoor is natuurlik omdat dit 'n produk is van die verbranding van fossiel brandstowwe en jy sit met soveel meer vervoer want daar's soveel meer mense wat ehm um, vervoer vereis het sy skool toe, het sy werk toe, het sy oor see op vakansie, het sy vir besigheidsvlugte ensvoorts maar die punt is hoe meer mense meer neem die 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 ehm um, vervoer toe, die aanvraag na vervoer en dit lei na die verbranding van fossiel brandstowwe. Natuurlik, het meer mense 'n blyplek nodig sodra gaan natuurlik baie areas ontbos word vir nuwe woonbuurte. Maar dit beteken nuwe winkels moet vir daai mense kan voorsien. Dit beteken nuwe fabrieke moet wees vir die winkels kan voorsien. Dit beteken plase natuurlik moet ook natuurlik vir hierdie mense ook voedsel kan voorsien. So jy gaan outomaties natuurlike habitat verloor omdat dit 'n kettingreaksie het. En hier is maar net vir jou vir interessantheid. Tussen in 1990 en 2015 het 129 miljoen hektare verlore gegaan. En daar sê hulle vir jou dis 'n area so groot so Suid-Afrika. Nou praat ons hier van 25 jaar. En dis baie hartseer, veral vir ons natuurliefhebbers want ek is baie lief vir die natuur. Sê so ja, so daar sê hulle vir jou die verbranding van fossiele brandstowwe, ontbossing, byproduk van biogekemiese reaksies, dit alles. En onthou jou ander probleem met ontbossing is is ook omdat plante mos jou fotosinteer. Een van jou fotosinteer agente is as ons nou alge in die, in die in die water ook wat dit kan doen sekere bakterieë ook maar jou plante op aarde het 'n geweldige bydrae wat hulle lewer om um, tot die koolstofdioksied suurstof balans in die atmosfeer omdat hulle mos nou fotosinteer en hulle actually meer CO2 gebruik as wat hulle actually vrystel tydens die proses van respirasie maar al minder plante daar is ongelukkig vir daai proses nou half uitgekanselleer en so bou koolstofdioksied ook dan natuurlik op wat nie baie lekker is nie. En dan sê hulle vir koolstofdioksied wat voor die industriële re revolusie eintlik omgehou was deur die prosesse in die natuur, want hy vlakke was hanteerbaar geweest. So plante en groen alge en natuurlik sianobakterieë ook absorbeer siewe toe dit ens fotosintese, maar ongelukkig is dit nou nie meer die geval nie. En nou sê hulle ook in die oseane, indien die water en die druk reg is en onthou jou oseane is meer as 3 kwart van ons aarde se oppervlakte. Jy so, kan be yourself dink jy geweldige impak wat dit ook het dat as die temperature en druk reg is kan CO2 actually oplos in die water en dan kan natuurlik fitoplankton die koolstofdioksied of die koolstof onttrek om koolstofskelette van te help maak. En in 'n ou fitoplankton is 'n groep plant plantaardige mikroorganismes. Jy kry mos so plankton ook, maar dit is 'n ander saak. So right, solank jy net weet dit is twee prosesse naamlik plante en om hy een in in groen alge wat 'n bydrae lewer tot die vermindering van CO2, as ook die oseane waarin CO2 kan oplos om dan die probleem bietjie op ehm um, stabiliseer. Right, so as net kyk na methaan gasvrystellings. Hierse so sit jy met 'n paar verskillende prosesse, opvullingsterreine wat methaan gase vrystel. Onthou daar is ook organiese afvalmateriaal uh, in verstortingsterreine, opvullingsterreine. So as daai organiese materiaal afgebreek word, word metaan gas vrygestel. Dink metaan is CH4 is die methyl. CH4 is metaan gas. En dan natuurlik ook 'n produk van verteering. So ja, nie net met met vee nie, maar alle diere wat natuurlik voed. Daai organiese materiaal wat afgebreek word in die spysverteeringskanaal stel CO2 as 'n byproduk ook vry en dit kom ook natuurlik um, by jou uitlaatgasse uit. So ja, omdat om veeboerdery natuurlik so veel, veldig toegeneem het om te kan voorsien aan hierdie klomp mense op hierdie planeet wat moet eet. Um dra dit is dit het actually bydraande faktor geword tot die vermeerdering van die metaanvrystellings. Ryseplantasies stel metaan gaste vry. Jou natuurlike ontbinders, soos jou fungie wat jy hierse so sien, wat organiese materiaal afbreek in die natuur, stel metaan gas vry. En dan jou gestoorde mis wat ook organiese materiaal is, um wat afgebreek word, gaan ook natuurlik metaan gas vrystel. So jy het hierdie verskeie prosesse wat koolstofdioksied en nou hier sommer 'n gas vrystel. Dan moet julle ook kan weet wat 'n koolstofvoetspoor is. So onthou koolstofvoetspoor, ehm die asbehalief um, ver voor om 'n definisie te vra in dinge in in, in julle vraestel of toetse. Maar dit is eintlik baie eenvoudig en dit sê hierdie, so, dis die hoeveelheid koolstof gewoonlik uitgedruk in ton wat as CO2 in die atmosfeer vrygestel word deur menslike aktiwiteite. Nou jy het ons nou gesien watter menslike aktiwiteite koolstofdioksied vrystel en jy het ons gesien een van hulle is byvoorbeeld die verbranding van fossiel brandstowwe. So as jy 5 kere 'n dag rondry teenoor jou maatjie wat 1 keer 'n dag rondry, is jou koolstofvoetspoor in daai opsig meer as jou maatjie se. As jou elektrisiteit verbruik meer as as jou maatjie se, is jou koolstofvoetspoor groter as jou maatjie se want natuurlik um, word CO2 vrygestel in die verbranding van steenkool. En steenkool is nodig om elektrisiteit op te wek. So meer elektrisiteit gebruik word, hoe groter is jou koolstofvoetspoor. En dis waaroor dit gaan. So ken asseblief hierdie definitiesiekie baie baie goed, hoor. En dan dit word gebruik om te bepaal hoe volhoubaar 'n lewenswyse of 'n land is. En en dit is waar daai hele green movement vandaan kom. Dit is waaroor dit gaan. Die groen beweging. Sodat natuurlik jy probeer neig om so min as moontlik afhanklik te raak van prosesse wat se hoe twee vrystel. So ja, ry fiets, gebruik meer sonpanele by die huis en so voort. So probeer 'n bietjie uitfigure, ehm um, wat jy kan doen om actually by te dra tot hierdie verlaging in die vrystelling van kweekhuisgasse. Dit gaan 'n groot verskil maak. Soos hulle sê hier, so elke persoon, organisasie, industrie, streek, land of vasteland het 'n koolstofvoetspoor en ons moet dit probeer minder maak want ons is besig om met die aarde bietjie seer te maak hoor en teen 'n vinnige tempo. So ja, dan die oosoonlaag moet jy ook omdat dit val alles onder klimaat ook, maar jy moet weet presies watter oosoonlaag is en dit is nogal belangrik. Nou wat mense nie altyd vir julle sê nie, is daar is, is 'n natuurlike oosoonlaag wat altyd deel was van ons atmosferiese laag. En dit dink ek jy leer jy by graad 9 as jy loop praat van die termosfeer en die stratosfeer en die mesosfeer en die troposfeer en hyte laag, leer jy van 'n natuurlike oosoonlaag. In daai natuurlike osoonlaag is baie baie belangrik want dit absorbeer ultravioletstrale. Dink jy kry ook drie vorme van ultravioletstrale, jy kry A, B en C waarvan die een minder gevaarlik is, ehm um, wat deur beweeg na die ander een wat baie gevaarlik is. Ag jy natuurlike osoonlaag het altyd die skadelike ultravioletstrale van die son geabsorbeer. En dan sê hulle beskadiging van hierdie laag beteken dat meer ultravioletstrale die aardoppervlakte bereik. Nou daarse so sit osoon. Osoon is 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 'n laag O3 molekuul is. Nou ja, julle ken suurstof wat O2 mo, o, wat O2 is, sit net 'n derde suurstofatoom by en dan het jy Osoon. So daai Osoonlaag het baie O3 molekules in en dis hulle wat die vermoë het om ultraviolet strale te kan absorbeer. Maar te dan kan natuurlik aan sekere industriële prosesse stel ons natuurlik CFK's vry in die atmosfeer. Diees daar's uh, prosesse wat CFK's vrystel, naamlik kloro, fluoro, koolstowwe. Jy kan sommer sien C F K. Hadas is hy CFK's. En ehm um, daai prosesse is nou deur die minimum beperk. Daar's 'n verbod op prosesse, sulke prosesse dat jy dit nie meer mag doen nie. Maar die ongelukkigheid daarvan is is hierdie CFK's ehm um, bly vir jare lank. Ek bedoel ek het gehoor van 50 jaar lank in die atmosfeer. Maar het, dit is die hele punt. Sou al het dit As dit stop gesit 30, 40 jaar terug, is daar nog steeds CFK's wat aksuleer die oosoon kan beskadig en behalwe dit, daar's nog steeds mense wat produkte gebruik wat CFK's vrystel sonder dat hulle is miskien bewus is daarvan, soos veral as jy hier ondersien, ysk en vrieskaste. Sou ja, mense wat op plase bly in die Karoo, hy ja, destyds het hulle goeie goederes verkoop. Die eerste is 'n yskas 2 maande waarborg, ag, twee jaar waarborg het, dan weet jy. As die yskas breek, kyk maar net op hy slippie wanneer jy dit gekoop het, presies presies 2 jaar. So deesdae se goedere word nie meer gemaak om om so lank te hou nie, maar nie oud da, net die mense nog ge glo in kwaliteit. So ouma en oupa mag dalk sit nog met ou yskaste wat actually Cefka's vrystel. En dan sê hulle ook spuitkanne. Um verpakkingsmateriaal is as polistireen vir hulle wat nou nie weet wat polistireen is. As jy nou atletiek toe gaan en jy gaan koop 'n koppie koffie, koffie sop, daai wit foamelike beker wat hulle vir jou gee, dit dit is polistireen. Dink hulle noem dit styrofoam of so iets, maar dit is polistireen. Eniekes. So maar die produksie van CFK's is nou tot 'n minimum beperk, maar daar word nog steeds CFK's vrygestel. So ja, raak nou maar net vir julle prentjie van die spuitkanetjies en die yskaste en hierdie ehm um, styrofoam wat ehm um, ekself hierdie gasse kan vrystel. Kan mutasies in DNS van plante en diere en mikroorganismes veroorsaak en dit natuurlik DNS witels, dit is ons resep vir die maak van proteïene. Dis 'n samestelling van resepte. Baie het jy uit bestaan wat verantwoordelik is vir jou struktuur en funksie. So as jy nou die DNS of jou DNA in Engels beskadig, natuurlik gaan jy 'n resep vir 'n proteïen beskadig en dit kan lottig wees. OK, jy kan velkanker ontwikkel, katarak. Katarak is wanneer die lens verdoof. Is 'n natuurlike meganisme wat jou wat jou jou oog het om jou te kan beskerm teen skadelike ligstrale. Um is deur die vloeistof in die lens te verdoof om jou retina aan die agterkant van jou oog waarop jou foto-reseptore gelees om dit natuurlik te beskerm. Maar in die probleem belemmer dit natuurlik jou sig en ons noem dit katarak. Jou minstelsels kan afsteem of af afneem die ekosistels raak onwrig, organismes gaan dood ensovoorts. Dit kan weer natuurlik lei tot toksiese toestande as daai dooie organismes afgebreek word, tekort aan suurstof ensovoorts ensovoorts. En dan is altrwil het beestrale uh, met 'n impak op die fotosintese proses wat oesopbrengste kan laat afneem. So ja, ek hoop julle kry net die idee dat waar dit alles begin met die geweldige toename van die mense op hierdie planeet. En dan het ons in die vervaardigingsprosesse hause van skuldige gase vrygestel wat actually natuurlike oosoon afbreek het. 'n Oosoonlaag wat ultravioletstrale absorbeer het. Skaarlike ultravioletstrale nou kom daai skaarlike ultravioletstrale deur en kan actually skade aan DNA sig ekosisteme, plante natuurlik ook oesopbrengste en als als aanryg. Kyk nou, as ons kyk na fotogemiese rookmis, nou ja, dis natuurlik 'n laag viselike rook wat gevorm word deur menslike aktiwiteite veral jou geweldige klomp fabrieke. So jy kan maar net kyk na die besoedeling by stede waar daar baie industriële areas is waar 'n groot hoeveelheid stofwe um, en produkte vervaardig word. Maar in hierdie ongelukkige en hierdie vervaardigingsprosesse word daar geweldig baie besoedelingsgasse vrygestel en hierdie klomp besoedelingsgasse raak meer gekonsentreerd nodder op die lae in die laar atmosferiese laag en dit staan bekend as fotochemiese rookmis. Nou sê hulle sê dit kan gevaarlike vlakke in beboude areas bereik. Dit kan natuurlik irritasie van die oë en respiratoriese probleme veroorsaak, sulke om asem te haal, borstrek toe ensvoorts. En dan sê hulle vir jou groot gedeelte van hierdie fotochemiese rookmis is 'n laag oosoon by grondvlak wat hoogs toksies is. Asseblief onthou dat was son as 'n rede hoekom die natuurlike oosoon laag so hoog in die atmosfeer sit want dit is giftig. Maar nou as gevolg van die menslike toedoen vervaardig ons actually as deel van hierdie fotochemiese rookmis vervaardig ons oosoon wat sleg is vir die mens. Laaste dingetjie waarvan jy net moet weet wat die atmosfeer aan betref is natuurlik die vorming van suurreën. Ander gasse wat vrygestel word natuurlik ook Tydens industriële prosesse is stikstofoksieds en swaeldioksieds, maar koolstofdioksied ook tot 'n mate. En hierdie stowwe, as hulle vrygestel word, soos wat jy hier kan sien daar, word hulle vrygestel deur in industriële prosesse, maar soos ek sê CO2 word ook natuurlik vrygestel deur verskeie prosesse. En as jou atmosferiese toestand reg is, kan daai gasse actually verbind met die water in die atmosfeer. En dan kan swaelsuur vorm, daar kan salpeter suur vorm da kan 'n koolsuur vorm en daai suure word natuurlik deel van jou reendruppels dat wanneer dit natuurlik reën op die aarde se oppervlakte oor baie lank tyd kan daai suure baie nadelige effek hê nie net op die plante op die op die, op die flora van ons planeet nie maar natuurlik ook ook op geboue op oppervlaktes waar op dit val stiksofosieds primêr uit voertuie se uitlaatstelsels en swaaldioxieds van olie raffinereraye en steenkoolkragsentrale is. Maar ja, hier nie regterkant k<em>en</em> jy maar net sien die verskillende effekte wat syreeën actually kan nie. Kan skade doen aan jou plante, soos wat dit in die waargrond dan opgeneem word, jou wortels wat baie baie sensitief is, want ons moet nou ondergronds. Breek verbindings op in die grond wat metale vrystel microorganismes wat kan sterf se jaas. So julle ja, so moet net bewus wees van hierdie goeters dat syrien actually 'n skare het op ons planeet. Baie julle moet definitief weet watter gasse vrygestel word wat actually met water in die atmosfeer kan verbind. Hy het so streek nou in die uiteinde van ons eerste sessie, naamlik klimaatse faktore, die effek van mens op die klimaat. Die so, volgende les sal ons aanbeweeg na water beskikbaarheid en kwaliteit. Cheersle